Die gemeenskapspolisiëringsaktivis Ian Cameron was onlangs nogals baie in die nuus, veral oor sy woordewisseling met ons minister van polisie Beke Cele. En hy sluit volgende by ons aan om meer hieroor te gesels en ook ander sake wat natuurlik na in die hart is. Goeiemôre Ian. Goeiemôre julle, hoe gaan dit? Goed en self? Ja, goed, dankie, kan nie kla nie. Ek wil begin om te vra 'n bietjie meer oor Action Society. Wie is julle? Hoe het julle begin? Hoe het julle bestaan gekom? So Action Society is 'n organisasie wat natuurlik gestig is eintlik met die groot fokus op geslagsgeweld. Ek dink daar's baie organisasies wat met geslagsgeweld werk in die land. Maar ek dink die groot krisis waarmee ons sit is dat ons nie 'n doeltreffende oplossing op grondvlak kry nie. En ons het 'n model begin ontwikkel waar ons nie net die vervolgingsproses oorsien nie, maar ons begin ook kyk om hoe ons kan help met die ondersoekproses, veral in gemeenskappe waar hulle regtig nie privaat hulp kan bekostig nie. Nou vanoggend byvoorbeeld is ons in Mitchells Plain besig met patrollies saam met die buurtwagte hierso en van die bende geteisterde gebiede, en hier's onsaglik baie geslagsgeweld sake wat net onverpoos aangaan. Dit gaan net verby. Niemand help regtig nie, en ons probeer kyk of ons daai las kan ligter maak. Een, jy het verwys na die feit dat daar wel hulp is op 'n manier met sake onder met sake in die hof. Daar is wel geregtelike hulp. Mense dink aan burgerlike organisasies wat daarmee help. Maar julle fokus nou spesifiek op ondersoeke. Hoe werk julle proses? Hoe maak 'n mens seker dat die ondersoeke wat soos jy sê buitensporig hoog is as dit kom by geslagsgeweld? Hoe maak jy seker dat daar 'n plek is vir jou? Waar fokus jy? Waar is die belangrikste punte? Hoe werk 'n mens dit alles uit? Ja, so kyk, natuurlik ons fokus spesifiek in hierdie gebiede waar daar regtig 'n tekort aan hulpbronne is. Die polisie hierso byvoorbeeld in 'n area soos Mitchells Plain, Lentegeer, Kailicha, dikwels oor die 300-400 sake op 'n speerder se tafel op 'n slag. So dis onmoontlik vir iemand om regtig daai tipe las te dra en doeltreffende polisieeringswerk te doen. So ons bereik natuurlik 'n helpende hand uit en vra, wil hulle hulp hê? Is daar iets waarmee ons kan bystaan? Of as slagoffers ons nader, of slagoffers wat dalk oorlede is, se families ons nader en vra, kan ons hulle op enige manier bystaan? Dan doen ons dit. Dan kyk ons wat ons kan doen om die ondersoek op te volg. Ons kyk wat ons kan doen om van hulp te wees, om seker te maak dat die ondersoekproses reg geskied. Dis ook vir ons belangrik om daai spesifieke leemte rondom die ondersoek en die hof ook reg te doen, want dit is dikwels waar die pap op die grond val. So ons maak seker daai dossier waar ons moontlik kan en waar hulle hulp wil hê, is so goed as moontlik opgestel. Van daar af gaan ons hof toe, ons stel onsself voor aan die aanklaer en wie ook al nog nodig is, en ons stap die pad saam met daai slagoffer om seker te maak hulle weet wat om te verwag in die hof, maar ook om seker te maak dat hulle nie geïntimideer word deur die proses nie. Nie so seer deur 'n persoon in die proses nie, maar dat hulle nie bang is vir die koue omgewing wat dikwels geskep word in ons howe nie. Ek dink jy is heeltemal reg as jy sê die koue omgewing, want ek dink as mens al enigsins deur so 'n saak gegaan het en jy moes al in die hof verskyn het, besef jy daar is nie 'n maklike ding nie, en dit is nogal traumatisering om in so 'n hof te sit, jy weet, waar honderde mense in een vertrek sit totdat jou naam geroep word en jy weet vir die regter uiteindelik te staan kom en so aan, en dit is nogal 'n moeilike proses om deur te gaan. So mense is amper dankbaar dat iemand is wat saam met jou daai pad stap. Maar ek wil baie weet, jy het gesê, jy het so 'n bietjie gepraat oor hoe kies julle die gemeenskappe waar julle betrokke raak. Vertel my gou-gou 'n bietjie meer daaroor. So ons fokus spesifiek op gemeenskappe wat regtig nie die finansiële vermoë het om hierdie tipe privaat hulp te kan aanstel nie. En ons kyk spesifiek in gemeenskappe waar daar regtig nie 'n geleentheid is vir die polisie om ordentlike ondersoekwerk te doen nie. Die rede is nie altyd omdat die polisie nie, skus ek draai net die kamera reg. Die rede is nie altyd omdat die polisie nie die wil het om dit te doen nie. Hulle het eenvoudig nie die hulpbronne om dit te doen nie. Hier waar ek nou staan, het ek onlangs met 'n speeder gepraat wat spesifiek bende ondersoeke doen, en dit was skrikwekkend om te sien dat hy oor die wat ek dink op daai stadium 420 dossiere op sy tafel gehad het. Dit is fisies onmoontlik geweest. So dis die tipe gemeenskappe waar ons kyk. Natuurlik daar waar daar gemeenskappe is wat regtig 'n ernstige probleem het met ondersoek vermoë in die polisie, kyk ons ook of ons kan help. Maar op die stadium is dit eenvoudig. Ons word genader deur gemeenskappe veral in die Kaapse vlakte omgewing. Dis waar ons hierdie projek geloods het. Ons wil dit vir minstens 18 maande toets, en as dit dan vir ons lyk of dit gaan werk of asof die blou druk gesond is, sal ons dit uitbrei na ander gebiede toe. Een, jy verwys hierdie is 'n toets
loop nie, wat ek nog later ook wil... Kom, ons praat eerst daar oor. Hoeveel sake is julle bezig op hierdie stadium met hierdie sogenaamde toetsloopie, wat jy nou sê, die probeerslag 18 maande op tydperk? Is die getal sake wat julle betrokken is? Ja, dis 'n goeie vraag. So ons het enige tyd tussen 35 en 50 aktiewe sake. Dit wissel heeltyd, want so sake opgelos word of gefinaliseer word, natuurlik kan dit verander. So maar is enige oomblik is dit tussen 35 en 50 in die Kaapse vlakte omgewing. Ons groot uitdaging is veral kindersake, wat 'n wesentlike uitdaging vir ons inhou. Ek dink nie ons besef altyd hoe uitgelewer kinders in van hierdie gemeenskappe is nie. En dan ook wat interessant is ons het nie verwag dat ons soveel sake gaan kry waar bejaarde mense aangerand word, nie net deur hulle eie kinders nie, maar ongelukkig deur familielede wat betrokke raak, byvoorbeeld by bende geweld en so voort, betrokke raak by dwelms en dan op die ou end begin hulle eie familie aanrand of seer maak, om dan nou geld of ander dinge te kry om dwelms te kan koop en verkoop. Jy het vroeër verwys, jy help polisie met sommige sake, maar noodgedwonge is daar natuurlik dan nou maar die element wat inkryp, die ons en hulle element. Eventueel moet 'n mens dit duidelik maak. Is jy daar om die polisie op hulle tone te hou? Is jy daar om die gemeenskap te help? Is dit dieselfde ding as die polisie help? Kom 'n mens soms, waar's Action Society nou? Is julle in 'n posisie waar julle kan sê, luister, ons is nie pro dit nie en ons is ook nie anti dit nie. Weet jy, hoe werk die dinge? Ek dink dit is 'n uitstekende vraag. So ons het eintlik 'n paar goed wat jy in ag moet neem. In die eerste plek het ons die groot ding dat ons natuurlik die polisie wil bystaan. Dis die eerste ding. En interessant, die rede wat ek sê dis 'n goeie vraag, die polisie het groot waardering vir die hulp wat ons gee. Ons is nog glad nie op enige plek weggewys of gesê om eerder af te staan of iets soos dit nie. Hulle help verskriklik mooi. En werk baie, baie goed saam. So op grondvlak is dit 100% en dit is natuurlik waar die onder ons hier met die minister van polisie ingekom het. Jy weet, die indruk word geskep dat gemeenskapsorganisasies een kant staan, maar eintlik is daar 'n baie, baie goeie samehorigheid met gemeenskapsorganisasies op grondvlak. Dis eintlik 'n geval waar die polisie nie besig is om saam te werk soos wat hulle moet op nasionaal en selfs provinsiale vlak nie, want op grondvlak is hulle honger vir samewerking en smeek hulle wils verbystand wanneer dit kom by hierdie tipe veral geweldsmisdaadsake. Ja, mens kom by 'n feit waar die polisieman op die grond elke dag uitgelewer is in 'n gemeenskap wat hy wil dien en hy het hulp nodig daarvoor en daai mense moet hom hulle lof besing. Absoluut, absoluut. En ek wil vir julle sê, nê, kyk, ek is ook kwaad vir die polisie. Ek word ook kwaad vir die feit dat daar swak dienste is en ek hoor van korrupsie en goed. Maar ek wil vir julle sê ek voel ook jammer vir hulle as gevolg van die politieke invloed wat sekere belanghebbers die afgelope 20 jaar gehad het in die polisie. En die rede wat ek dit sê is omdat so baie van hierdie polisielede regtig hard probeer werk met min of niks hulpbron. En ek was so 2 weke gelede, ek gaan nou nie stasies neem nie, ek wil nie blootstel nie, was ek by 3 of 4 stasies in hierdie Kaapse vlakte gebied. En ek was geskok om te sien hoe min van die toilette en die vrouens badkamers net sitplekke het om op te sit. Hulle het nie toiletpapier nie. As jy in die stasies inloop, is daar nie gloeilampe wat werk nie, ensovoort. So jy werk in 'n donker, ek wil amper sê jy werk in 'n depressiewe omgewing, En dit maak dit baie uitdagend as jy dan nog met hoë vlakke van geweld moet werk elke dag van jou lewe. So ek gaan nou vir jou reguit vra, want ons weet jy het onder ons gehad met die minister van polisie. Ons weet ook jy het 'n petisie geteken dat hy verwyder moet word. Dink jy die minister van polisie is geskik vir sy werk? Die minister van polisie is 'n klug, dink ek. Ek sê dit baie reguit. Ek sal alles weer wat ek vir hom gesê het, sal ek weer vir hom sê. Ek dink hy en die staat het bloed op hulle hande. Ek is moeg daarvoor om te sien dat mense in hierdie gemeenskappe afgemaai word. Die afgelope 2-3 weke is daar talle mense doodgeskiet, bloedig doodgeskiet. En dit was eenvoudige kwessies binne die polisie wat dit eintlik kon voorkom het. Hulle het vir die afgelope 10 jaar niks gedoen om misdaadintelligensie te versterk in die land nie, terwyl ons sien dat die minister elke keer pronk by 'n begrafnis om kamstig medelee te betoon, in plek van om net jou werk te doen en te sorg dat jy die nodige hulpbronne in plek sit om mense te kan ondersteun, is jy besig om eerder reaktief te werk. En daar is soveel proaktiewe dinge wat kon gedoen geword het. En kom ons sê dit soos dit is. Daar was vir die afgelope 20 jaar
amper nog nie een nasionale kommissaris wat 'n beroepskommissaris was nie. Amper almal was politieke aanstellings. Nou het ons 'n beroepsaanstelling gemaak, maar hy moet in Februarie volgende jaar aftree. So die besluitneming maak nie sin nie en is vir ons baie duidelik dat politieke inmenging en kaderontplooiing die polisie vernietig het. Een, jy is nou vir 9 jaar lank betrokke gewees by Afriforum. Jy weet, jy is weg daar, jy weet watter polities belaaide omgewing burgerlike samelewing is en organisasies is. Action Society SA sê vir ons, wat is julle doel? Gaan jy op 'n stadium op 'n politieke vlak probeer meeding of deelneem om meer seggenskap te hê in die areas waar Action is, of is dit nie waarna julle kyk nie? Dis nie op die stadium waarna ons kyk nie. Ons is gewillig om saam met enige iemand te werk, ongeag of dit 'n politieke organisasie is of nie. Ons het later vanoggend met een van die plaaslike politieke partye 'n aksie waar ons bende graffiti gaan toeverf in een van die swaar belaaide bende areas. So ons sal saam met enige iemand werk solank dit 'n teenmisdaad inisiatief is. Op die stadium gaan ons ander fokus waarop ons fokus. Vir my persoonlik is dit belangrik dat ons hierdie geslagsgeweld kwessie aanspreek en dat ons hierdie tipe modelle begin uitbou en dat ons ander organisasies begin raad om ook dieselfde te doen. Hierdie moenie 'n Action Society ding wees nie, dit moet 'n gemeenskap ding wees en ek dink Action Society is op die stadium 'n bus of 'n voertuig om hierdie tipe inisiatiewe op te kan bou. Daar hoor jy dit nou van een Cameron homself van Action Society, dat het nie net die Action Society ding moet wees nie, maar een gemeenskapsgebaseerde ding moet wees om misdaad te bekamp. Een, baie dankie vir die saamgesels vanoggend. Baie dankie vir julle, jammer vir die vir hier in die veld staan, maar ons het ongelukkig werk om te doen. Dood reg.